Wat ek wil sê is dat my ma het my vertel, in groot plesier, soos hulle gesê het, is nou Nigerian. Kakamas het 'n nig gemaak, die groot slang 'n nig ingetrek. Haar naam was Sophia. En toe besluit die groot mense, hulle moet nou 'n geel vers instuur. Toe stuur hulle 'n vers in. Die vers was 'n geel vers. Die het ingestuur in die water in. En toe sy uitkom, toe sê sy, daar onder die water, daar waar sy geslaap het, het die slang haar bed gemaak van gras. Sy het so die bed sy gelê, maar hy het nie opgekom, rol by haar voete. Nou my ma het toe die ma vertel, die groot is 'n klein klein, hy voer jou met die klei. En toe sy uitkom, toe vertel sy nou hoe dat is, hoe dat die slang haar gevoer het met die klei. Maar die groot rivier se klei kan jy eet, sien jy. En daarna vertel my ma my weer, dat sy 'n klompie vrouens sit te was. En sy is nou 'n draad, jy weet soos 'n sis, ek weet nie of jy al 'n spinnekopdraad gesien het. Die spinnekopdraad is nou op haar wasgoed. Nou was sy dit af, weet dit is af. Tweede maal weer, die derde maal toe sy opkyk, toe sit die groot slang onder die dam, so onder die wal, onder die rivier, daar in Kakamas. Toe sê hy 'n man. Nou die groot slang vertoon hom aan 'n man, aan 'n gitaar, aan 'n donkievul. Hy vertoon hom aan alles. Toe sy maar die wasgoed vat by die ander vrouens op sit was. Maar hulle sê waar maar die weer daar by daai plek geloop was. Nou my ma het my vertel, die groot slang, as jy nou, as jy er 'n mannetjie slang, dat sê ek is 'n vrou mens. Die vrou toesteek wenkbroue, hè, of 'n moesie, of groot oë, dat trek die man jou in. En stuur dieselfde die wyfie slang ook. Hy vertoon hom aan al wat iets is. En eens op 'n slag toe daar ook so tussen 8 en 9 gewees het nog. Toe pas ek in 'n maat by Rosie links pas ons vier op. Daar oor met die rooi berge kom so 'n kloof af. Daar's 'n fontein. Groot van 'n dam. Maar die fontein se oog is nie groot nie, maar ons drink elke dag by die oog. En 'n sekere dag soos met die oog wil drink, toe sê ek, "Rosie, hier is 'n slang." Maar ek weet nie of hulle 'n bruin slangetjie, hy bruin slangetjie, horingsman slangetjie. En ons vat elke 'n stok en ons steek die horingsman slangetjie, ons steek hom. Ek sê later, "Rosie, dis die groot slangetjie." Maar die volgende dag hardloop ons vooruit. Hulle drink ons by die dam, want ons wil nie by die oog drink nie. Nou die vee, 'n bok staan op sy knie op 'n drink. Of hy staan met sy voete voor die water. Maar 'n skaap gaan in die water in, maar 'n skaap en 'n bees kan swem. Daar staan die skaap met sy bees, met sy voete in die water drink. Hardloop ons vooruit voor die vee nou die water toe wil trap. Daar drink ons. Die volgende dag toe sien ons maar ons moet hardloop nie. Nee, maar die vee hardloop ons uit. Dan staan ons maar daai toelwater drink. Hy sit is ver, sit nie na aan daai oog van die fontein, sit is nie naby nie. Daar jaag die bokke, daar is daai tyd weg.